Vandag is Saterdag 4 April en welkom by hierdie week se oordeenkings waar ons tydens hierdie heilige week op reis is na die kruis en opstanding van Jesus ons Verlosser. Ons kyk hierdie week elke dag na een van die 7 kruiswoorde van Jesus. Vandag se kruiswoord 6 en 7. Dit is volbring. En Vader, in U hande gee ek my gees oor. Ons lees uit Lukas 23 vers 44 tot 49. Dit was al omtrent 12 uur en toe kom daar duisternis oor die hele land. En dit het tot 3 uur geduur. Die son het opgehou om te skyn en die voorhangsel in die tempel het middeldeur geskeur. Jesus het hard uitgeroep: "Vader, in U hande gee ek my gees oor." En na hierdie woorde het hy sy laaste asem uitgeblaas. Toe sê die offisier, sien wat gebeur het, het hy God geprys en gesê, hierdie man was werklik onskuldig. En al die mense wat saamgedrom het om na die skouspel te kyk en te sien wat daar gebeur het, het verslae huis toe gegaan. Maar al Jesus se vriende, ook die vroue wat hom van Galilea af gevolg het, het op 'n afstand bly staan. Hulle het al hierdie dinge gesien. Sien, as Jesus dan alles volbring het, wat moet ons dan nou doen? Ons moet juig, want geloof is om te juig oor Jesus se kruiswoorde. Die boodskap van die kruis is wel onsin vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Jou lewe het sin, want dit is in God se hande. Jou lewe met sy mislukkings is in God se hande. En met hierdie kruiswoorde is ons vrygemaak. Die kruis met sy kruiswoorde laat ons elke dag voluit leef en oorwinning. En môre vier ons Opstanding Sondag, juis om te weet dat dit is waarin ons oorwinning lê. En daarom word ons uitgenooi om voluit te leef met ons lewens in oorgawe van hom. Kom ons bid saam. Here, ons kom gee opnuut ons lewens oor in U hande. Help ons om die pad van oorwinning saam met U te stap. Amen.